Ek weet nie wie jy moet hoor nie. Nog steeds sê en ek gaan dit nog altyd sê. Ek gaan nou weer 'n paar vere kom skud sodat julle miskien kan luister en wakker skrik my. Hier kom ek elke dag en ek kom rave en rant oor opportunity, mense, wat ek met julle kom deel, wat ek van deel is. En ek is al 6 maande in, 6 maande die business model en ek verdien daai residual passive income, mense. So ek hoef nie op te staan vir 'n baas nie. Ek het 'n opportunity wat vir my 'n baas kom maak het, mense. Tja, gaan ploeg maar vir jou moeg vir in daai 9 to 5 en dan is jy nog steeds broke. Jy is nog steeds broke wat jy nie kan kos op die tafel sit nie. Daai wat jy nog elke keer moan, ek het nie dit nie, ek het nie dat nie. So ja, kom join die side hustle. Ek sê dit weer, as jy jou hande kan kry op hierdie compensation plan, dan sal jy info comment. En ek deel en jy sal vir my later dankie sê. So ja, my naam is Lelene en ek is van die Kuilsrivier. En ek kom net elke dag en ek kom deel hierdie opportunity. Ek verkoop nie produkte nie, alhoewel die company produkte het. Net 'n membership, mense, wat ek betaal. 'n Membership soos jy Netflix, DStv, gym betaal, kry ek van hierdie membership af 'n salaris. En ek het al 22 paychecks weer vir die jaar, mense. Julle het 4 paychecks weg. Vyfde kom hierdie week, hierdie maand. En jy is nog steeds broke. Jy is nog steeds broke. Ek het nog 38 paychecks oor vir die jaar. Jy? Hoeveel paychecks het jy oor? Jy het omtrent 8 paychecks oor. So kom in. Kom in info, wat deel ek met jou? Dan deel ek met jou. Ek sê dit elke dag. As jy nie van 'n familie afkom met geld nie, laat jou familie van jou afkom met geld. Kom in info, want jy gaan nou weer daai alarm wat het wat moet 5 o'clock afgaan en dan moet jy die kombuis afskoop. Ek trek die kombuis oor my kop, want ek het 'n opportunity wat vir my betaal. 'n Side hustle, mense, wat vir my residual income gee. So toodles, gaan plug maar vir jou moeg. Gaan plug maar vir jou moeg in daai 9 to 5. En as jy regtig wil, kom in daai info. Kom in daai info en ek help vir jou. Toodles.